Ons dink dikwels dat geloof iets is wat by ons begin. Dat die Here wag en eers reageer wanneer ons sterk genoeg is, genoeg verstaan of genoeg seker is. Asof geloof 'n prestasie is wat jy moet lewer voordat God naby kom. Maar die evangelies vertel 'n ander storie. In Markus 1 byvoorbeeld lees ons hoe Jesus langs die see van Galilea stap en hy sien Simon en Andreas besig om hulle nette uit te gooi. Later sien hy Jakobus en Johannes in hulle boot. Hulle is gewone mense, hulle is vas in hulle alledaagse lewe. En dan sê Jesus: "Kom saam met my, volg my." Wat opvallend is nie sterk hulle geloof is nie, maar hoe vinnig Jesus hulle roep. Daar's geen toets nie. Daar's geen verklaring van hulle geloof nie. Daar's geen bewys dat hulle gereed is nie. Jesus glo in hulle voordat hulle in hom glo. Hy sien iets in hulle wat hulle nog self nie sien nie. Hy sien die potensiaal waar hulle dalk net gewone werkers voel na hulle self kyk. Hy sien roeping terwyl daar nog onsekerheid is en dis waar hy begin. En dis 'n belangrike waarheid om aan vas te hou. Geloof begin nie by ons oortuiging nie, maar dit begin by die Here se inisiatief. Dis nie iets wat ons opwek nie. Geloof is iets wat jy ontvang. En dalk is dit hoekom Jesus mense roep wat dalk dikwels stadig verstaan het, maklik gestruikel het, soms gevlug het. Hy bou nie sy koninkryk op volmaakte geloof nie, maar op sy getrouheid. En dit is bevrydend. Veral wanneer ons geloof klein voel, veral wanneer jy onseker voel, wanneer jy wonder of jy genoeg glo. Want die goeie nuus is, God wag nie vir jou geloof om volwasse genoeg te wees voordat hy jou roep nie. Hy kom eerste. Hy nooi. Hy glo reeds in wat moontlik is in jou lewe. Nou om te glo is nie om jouself te oortuig nie. Dis om jouself te laat oortuig dat die Here jou naam ken, dat hy jou storie verstaan en dat hy jou roep nog voordat jy reg voel. So dalk wil jy vandag iewers te Markus 1 vers 16 tot 20 gaan lees en plaas jou dan in die gebeure jouself. Hoor hoe die Here jou roep. En moenie antwoord dan met beloftes nie. Antwoord met beskikbaarheid, met 'n ja. Mag jy ervaar hoe die Here jou roep, hoe hy in jou glo, nog voordat jy in jouself glo. Kom ons bid saam. Here, dankie dat U ons roep en ons bly roep, selfs wanneer ons nie gereed voel nie. Dat U nie vir ons wag om 'n sekere vlak te bereik nie, maar dat U U liefde oor ons bly uitstort. Here, soos wat U klop aan die deur van ons hart, help ons om vir U oop te maak. In die vertroue dat in ons lewe saam met U, U ons gaan help groei in die lewe wat U ons roep. Ons bid dit in Jesus se naam. Amen.